Of jy jou oggendkoffie geniet of besig is om potjiekos te maak, welkom by episode 69 van In Alle Erns. Een van my doelwitte verlede jaar was om die boeke wie se skrywers ek al ontmoet het, te lees. Die eerste op my lys was die Amerikaanse politieke kommentator Orrin McIntyre se 2024 debuutwerk The Total State: How Liberal Democracies Become Tyrannies. Die kontekstuele agtergrond van hierdie boek is hoofsaaklik die gebeure tussen 2015 en 2024. Van die uitstaande gebeurtenisse gedurende hierdie dekade sluit in Donald Trump se oorwinning in 2016, die opkoms van ekstreme sosiale media sensuur, waarvan selfs die president van die VSA 'n slagoffer was, die toenemende hoeveelheid arrestasies en selfs tronkstraf vir plasings op sosiale media in westerse liberale demokrasieë, die Black Lives Matter onluste, die verskynsel van standbeelde verwyder, wat begin het in Suid-Afrika voor dit wêreldwyd uitgevoer is, maatskappye wat ekstreme linkse standpunte aanneem en verkondig ten spyte van winsverliese, wêreldwye COVID-19 inperkings en veel meer. Vele van hierdie politieke verskynsels het gesoute ontleeders behoorlik laat kopkrap. The Total State deur Orrin McIntyre poog om 'n alternatiewe verduideliking vir die bogenoemde tendense te bied en pak die kernvraag aan: hoe en hoekom tree legioene instellings, joernaliste, akademici en selfs maatskappye tegelyk die stryd toe om gesentraliseerde staatsmag te beskerm en uit te brei sonder dat hulle eksplisiete bevele ontvang het. Die heersende liberale demokratiese mantra van ons tyd lui soos volg: die wil van die bevolking regeer. McIntyre voer skerpsinnig aan, indien die wil van die bevolking inderdaad die sleutel is tot die legitimisering van mag, dan is dit voorspelbaar dat diegene aan bewind akute belangstelling gaan toon in die beheer daarvan. Massa media bied die ideale instrument hiervoor. John F. Kennedy was die eerste Amerikaanse president wat die nuwe media medium van televisie effektief gebruik het om sy presidensiële veldtog te versterk. Donald Trump was die eerste wat sosiale media vir soortgelyke doeleindes gebruik het. Om te verhoed dat 'n figuur soos Trump weer wen, het ons egter na sy oorwinning in 2016 die grootste onderdrukking en manipulasie van sosiale media diskurs aanskou in die geskiedenis. Dit was die aanbreek van die era van die feitevassteller, 'n fact-checker, die disinformasiekundige en ontplatforming of deplatforming. Onder massademokrasie word die openbare mening die waardevolste hulpbron en beheer van inligting en manipulasie van openbare persepsies word die primêre hefboom van mag. Die handhawing en uitvoering van mag in 'n demokratiese stelsel, argumenteer McIntyre, word gereduseer tot 'n wapenwedloop rakende die manipulasie van die openbare mening. Hoe het die regerings reg oor die westerse wêreld soveel mag en beheer verkry? Dit is vrywillig aan hulle toegestaan, argumenteer McIntyre. Die staat het aangebied om die individu te bevry van die pligte en beperkings wat deur hul gemeenskap op hulle geplaas word, deur hierdie verantwoordelikhede oor te neem. Dit was die duiwelse ooreenkoms. Nog 'n belangrike insig van McIntyre is 'n verskynsel wat ons in beide Amerika en Suid-Afrika sien. Die staat beskou diegene wat tot sy groei bydra as vriende en beloon hulle, terwyl diegene wat sy mag beperk as vyande beskou word en dus gestraf word. Hierdie waarneming beskryf die ANC se modus operandi perfek. In beide die VSA en Suid-Afrika het vele maatskappye toenemend verweef geraak met die regering. Dit lei McIntyre om die vraag te vra: in die ethos van handel is die kliënt altyd reg. Wat gebeur egter wanneer jou hoofkliënt die regering word? Die uiteinde is dat die onderskeid tussen publieke sektor en privaat sektor begin verdwyn. McIntyre wys daarop dat die afgelope 200 jaar 'n verhaal van die massifikasie van die samelewing was. Die industriële revolusie het massaproduksie moontlik gemaak, wat massaverbruik en massamarkte vereis het. Later sou hierdie selfde kragte die skepping van massavervoernetwerke, massamedia, massa-emigrasie, massademokrasie en selfs massa-nasies dryf.
Alles wat na groter skaal en sentralisasie beweeg. In hierdie massa-gedrewe samelewing het bureaukratiese bestuur die primêre formule van beheer geword. Bestuurswese is in essensie die wetenskap van die bedryf van massiewe en komplekse organisasies, argumenteer McIntyre. Hy wys 'n treffende voorbeeld hiervan uit in die feit dat selfs kerke begin het om op bedrywighede te sentraliseer en te standaardiseer, en die wen van siele op dieselfde wyse te benader as wat 'n maatskappy 'n verdiensteverslag behandel. Kulturele, godsdienstige, linguistieke verskille en uiteenlopende waardes belemmer doeltreffende magsuitoefening deur die alomvattende staat. McIntyre skryf die volgende: Diversiteit, ware diversiteit, wat van gelokaliseerde instellings en streekskultuur kom, is die vyand van sentralisasie. Einde van aanhaling. Daarom poog die totale staat en sy bondgenote in die privaat sektor om elke kultuur en taal te homogeniseer, nie net binne elke nasie nie, maar ook tussen nasies. McIntyre argumenteer dat die totale staat is gedoem. Die saad van sy vernietiging, om onder sy eie gewig in te stort, is in hom ingebak. McIntyre skryf die volgende: Die toring van Babel is nie 'n ingenieurswese probleem nie. Dit is 'n patroon wat homself deur die menslike geskiedenis herhaal. Die hoogmoed van 'n mag wat sentraliseer in die hoop om die hemel te bereik, net om onder sy eie gewig en miskien 'n stootjie vanaf die godelike ineen te stort. Einde van aanhaling. McIntyre eindig op 'n bemoedigende noot. Die toekoms behoort aan daardie gemeenskappe wat die staat se magsvergrype kan weerstaan. Die wenner sal diegene wees wat 'n toenemende lys van funksies en verantwoordelikhede terugneem vanaf die gesentraliseerde staat. Mense hou van die idee om oral self te regeer, maar hulle haat dit om die werk in te sit, skryf McIntyre. Hy gaan voort: Ons volgende fase van beskawing sal fokus op 'n heel ander stel eienskappe, en diegene wat dit deurmaak, sal diegene wees wat onsself gemak en lieksheid ontsê, terwyl hulle aktief plig en verantwoordelikheid kies. Wat hy hier beskryf klink soortgelyk aan die filosofie van selfbestuur wat Afrikaners in Suid-Afrika omhels het, deur organisasies en inisiatiewe soos AfriForum, die Solidariteit-beweging en die Urania-beweging. As Afrikaner het ek Oren McIntyre se boek The Total State hoogs insiggewend en relevant gevind vir ons eie konteks aan die suidpunt van Afrika. Vele van die kernkwessies wat McIntyre in Amerika raak sien, is al dekades lang kenmerke van die Suid-Afrikaanse politieke omgewing. Ek is bly dat buitelandse denkers soos McIntyre tot dieselfde gevolgtrekkings as Afrikaners kom rakende die uitweg. Die goeie nuus vir ons Amerikaanse vriende is dat die Afrikaners reeds baanbrekerswerk doen wat die staatsbestande oplossings betref wat Amerikaners nou eers in teorie begin verken. Ek moedig hulle aan om ons fyn dop te hou. Gelukkig weet ek dat McIntyre doen dit reeds. As jy van hierdie episode gehou het, onthou om dit te deel met vriende en familie, en as jy die onderwerp van vandag se episode spesifiek interessant gevind het, gaan vind Oren McIntyre se boek op Amazon en lees dit gerus. Ek is Ernst van Sail. Hou moed, hou koers, dink vir jouself en dink vooruit. Tot volgende keer.